bly stil, doen wat hulle sê. Doen wat hulle sê. Shut up. Okay. Dit is 'n engel gesing. Wat denk jy van ons nuwe pastoor? Hoekom gaan praat jy nie met hom nie? Sy moes dink dit ek anders stel het. Sy gaan nooit weer kan sing nie. Die nacht word stil hier rondom my, waar ek lê en staar na niks. Antoinette van Wyk, twyfelig dat Daniel van my gehoor het. Antoinette van Wyk in my huis! Op 'n droomskip se dag. Jy sing baie mooi oor die draak, ons ek luister het graag. Jy sing mooi, my sing baie mooi. Nes die see met die reën. Kom, ek kan my help. Waarmee? Gaan die huis ver? Ek het nog nooit in my lewe huis geverf nie. Dit is altyd die eerste keer. Maak toe jou oe en gaan op reis na plek waar ek vir jou liefde sal wees. Vry gemaak van die nacht se klou, wieg met een glimlach en een wolk se vou. Onbepaald is die lijn tussen vrede en onrus so klein. Onthou, God is altyd met jou.